Data is op die oomblik soos dinosourusse. Nou een oomblik is dit nog daar en die volgende oomblik, poef, weg. Nee. Ek dink dit was 'n goeie een. So ek hou hierdie kort. In hierdie tawwe tyd waar jy dalk nou 'n klomp take en huiswerk gekry het om te doen, want almal dink maar as jy sit by die huis en niks doen nie en jy het nie noodwendig 'n ruskans nodig nie, want jy is 'n jong mens. En ook waar jy dalk onseker voel oor wat die toekoms vir jou gaan inhou, gaan jy hierdie jaar jou matriek kan skryf of selfs net jou graad klaarmaak, wil ek vir jou kom sê dat God is steeds groot en hy is steeds getrou en hy maak van jou 'n tawwer tiener as wat jy op die oomblik is, deur hierdie omstandighede. God stuur nooit slegte dinge oor ons pad nie, maar hy gebruik dit tog ten goeie. Nommer 2. So, 'n groot jammer van elke volwassene wat nog ooit vir jou gesê het jy is te veel op jou foon, want nou doen ons almal dit. En skielik besef ons iets van hoe demanding dit is om 'n lewe op sosiale media te hê. But first, let me take a selfie. Wat maak jy? Ek post net gou op Instagram. Nommer 3. Is jy nou amper klaar? Ja. Sosiale media is 'n powerful manier waarop God op die oomblik besig is om die wêreld te verander en die evangelie te verkondig. Ek dink ook daar's 'n paar dinge wat ons by sosiale media kan leer. En ek gesels vandag net met jou oor hierdie. Wat as ons so gretig was om te connect met God as wat ons wil connect met Wi-Fi? Dis amper 'n noodsaaklikheid vir elkeen van ons. Ons lees in Johannes 15 vers 5 waar Jesus vir ons sê, ek is die ware wingerdstok en julle is die lote. Elkeen wat in my bly, sal vrugte dra. En ons hoor iets van die belangrikheid daarvan om connected te wees aan God. Ons kan regtig nie vrugte dra, goeie dinge doen, 'n vol lewe leef as ons nie ons Here ken nie. En ek wil ook vir jou bemoedig met Psalm 139 wat sê God is regtig oralster. Daar's geen plek waar jy kan gaan waar jy nie sy teenwoordigheid gaan kan ervaar nie. En ons lees ook so mooi in Jesaja 43 waar die Here sê, maak nie saak wat jy beleef nie, wat jy deurgaan nie, ek is by jou. The greatest day in history. Death is beaten, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. Empty cross and empty grave. Life eternal, you have. Ek hoop jy het 'n amazing dag. Ek bly vir jou bid en aan jou dink en ek sien vir jou. Okay, bye.